Hallo maats. Lekker om vandag weer saam met julle te kuier. Vandag se les het gegaan oor om vir siek mense te bid. So die vers met daar's 'n Hebreëse woord wat ons gaan leer vandag en daai woord is Jehovah Rapha. En dit is in Eksodus 15 vers 26. En dit sê, want ek is die Here wat jou gesond maak. En ons versie van vandag is Lukas 9 vers 2 wat sê, en hy het hulle uitgestuur om die koninkryk van God te verkondig en die siekes gesond te maak. So maats, julle moet uitgaan en van Jesus vertel en vir siek mense bid. So vandag gaan ons vir sekere siektes bid. Daar's baie, maar ons gaan vir sekeres bid. So Chantel, kan jy inkom en vir ons sê wat se siekte gaan jy voorbid? Ek bid vir almal wat kanker het en dat julle sal gesond wees in Jesus naam. Sy, Rachel? Ek bid vir almal wat koors het, mag hulle gesond wees in Jesus naam. Eva? Ek bid vir mense met hoofpyn, mag jy geseënd wees in Jesus naam. En Johan? Ek bid vir mense met rugpyn en in Jesus naam dat hulle geseënd word. Sy. So, en as ons vir hierdie siektes gebid het, dan gaan Jesus elke siekte gesond maak. En ons gaan nou sien, as elkeen gaan hierdie ballon bars. So dit beteken daai siekte is weg in Jesus naam. So maats, is julle reg? Is julle reg? Dat sê maats, sien julle? Nou het al daai siektes net weggegaan, want Jesus het al daai siektes gesond gemaak. So daarom, julle challenge vir hierdie week is, gaan uit, vertel iemand van Jesus en bid vir siek mense. Dankie maats, totsiens! Bye!